Dit is mooi weer in Wellington komende Saterdag. So dit is, lyk my, 14 grade met afskop. Daar's nie reën nie. Dit is, as daar een boodskap is wat die Afrigtingkorps wel uitgestuur het, is dan sit die agterlyn is 'n aanvallende agterlyn. So dit is van 10, 12, 13, as jy kyk na Damian Willemse op 12, die albei tens, Libbok van die bank af saam met Sasha op 10, Canan Moodie is meer aanvallende 13 ook, die vleuels in die heel agter, weet ons, kan hardloop. So jy kan nie net alles hardloop nie. Maar dit gaan interessant wees as hulle goeie bal kry. Dit is 'n span wat goeie aanvallende rugby kan speel. Definitief, en dis eintlik wat my so half frustreer het van die afgelope naweek, is ons het verskriklik baie geskop. Dit was amper as gevolg van die weer wat ons gehoop het hulle maak foute, ons kom in hulle gebied, maar ons kon ook glad nie slaan en daai gebiedsvoordeel wat ons gehad het omskep in punte nie. Hier is 'n aanvallende agterlyn wat weliswaar die oppositie in die Nieu-Seelanders so bietjie aan die agterdogtige kant kan hou en op die agtervoet kan hou. Ons het gesien dat as gevolg van die feit dat ons ook so half besluitloos gelyk het, het Nieu-Seeland ook nog makliker vinnig met die opskep verdediging dit kon doen. Nou kan jy dit nie doen met 'n vleuel op buitesenter, want hy kan jou baie vinnig aftrap of jou laat twyfel. So ek hoop dat dit ook Nieu-Seeland se verdedigingslinie so bietjie bevraagteken en ons amper half nog 'n voordeel gee. Maar as ons kyk na die voorspelers, dink ek dit is 'n span wat kan domineer. Dit is 'n groep voorspelers wat daai gesag kan afdwing voorlangs wat ons nodig het om daai gevaarlike agterlyn weg te stuur.